Agte vriende. Vandag wil ek bietjie met julle gesels oor wat jou regering aan jou doen en hoe jou regering dit reg kry om om baie van jou tyd op 'n negatiewe manier in beslag te neem en hoe om daarteenoor te waak. Nou ons gaan lees uit Psalm 2 uit en ons gaan die hele Psalm lees. Kom ons luister wat sê die Here vir ons in Psalm 2. Waarom staan onrus onder die volk en waarom smee die nasies planne en dit te vergeefs? Die konings van die aarde is in opstand, die leiers span saam teen die Here en teen sy gesealfde en sê: Kom ons maak ons vry en gooi hulle heuk af. Hy wil in die hemel woon, lag hulle uit, die Here spot met hulle. Hy. hy spreek hulle aan in sy toren en in sy gramskap jaag hy hulle op die loop. Dit is ek wat hom as my koning gesalf het op Sion, my heilige berg. Ek wil vertel wat die Here aangekondig het. Hy het vir my gesê, jy is my seun. Vandag het ek jou vader geword. Vra my en ek gee volke vir jou as eiendom. Die hele aarde is jou besitting. Jy sal hulle verpletter met jou eyster septer, hulle flenter slaan soos 'n kleipot. Wees dan nou verstandige konings, wees gewaarskuiregeerders van die aarde. Julle moet die Here met onsag dien. Hom met vrees en bewering toehy in hom onderrig wees, onderdanig wees sodat hy nie toornig word en hulle op die pad omkom nie. Want sy toorn en ontflam gou. Dit gaan goed met almal wat by hom skuilings soek. Nou vriende, daar's baie goeie regerings in die wêreld, maar daar's ook baie slegter regerings in die wêreld. Nou, die groot ding van 'n slegter regering is dat hulle geen geen respek vir die Here het nie. En omdat hulle geen respek vir die Here het nie, het hulle ook geen respek vir enige iemand anders nie. Ons psalmdigter praat van dis hulle wat die wat die las wil afgooi. Met ander woorde, hulle wil niks met God se wil en met God se wette doen nie. So moraliteit en etiek het by hulle geen plek nie. Om die regte ding te doen kom nie eers by hulle gedagte op nie. Hulle het geen gevoel vir die armes en en die hulpelose mense nie en hulle sal ook niks doen om hulle te help nie. Nou dis daai tipe regering van wie eintlik hier in Psalm 2 gepraat word, 'n regering wat in opstand teen God is, wat eintlik God wil wees. Hulle wil God wees, so hulle wil al die mense so afhanklik van hulle maak as wat hulle kan. Ehm um, sodat hulle nou maar altyd maar weer verkies en verkies kan word. Ehm um, nou daardie regerings wat in opstand teen God is. Hulle is die regerings wat baie hartseer veroorsaak in hierdie wêreld. Nou soos ek in die begin gesê het, nie alle regerings is boos nie. Nie alle regerings in die wêreld is sleg nie. Maar dit lyk amper vir my vandag en ek mag totaal verkeerd wees dat die meerderheid van regerings vandag is maar in opstand teen God en hulle is liefdeloos teenoor hulle mense. Hulle gee nie regtig vir hulle mense om nie. Nou wanneer om 'n so regering in 'n land het, veroorsaak dit baie pyn en lyding by mense want ehm um, die regering raak jou eintlik aan jou lyf. Hy raak jou aan jou huis, hy kom in jou huis in op 'n manier en hy bring spanning in jou huis in want teermiddel van al die regulasies en en al die wette wat hulle het, beperk hulle mense se vermoë om 'n inkomste te genereer, hulle beperk jou vryheid, ehm um, hulle beperk jou ehm um, jou moontlikhede en uh, dit kom ongelukkig in jou huis in. Dit het 'n invloed op jou bankrekening en dit het 'n invloed op jou familie. En dit veroorsaak baie spanning en baie hartseer en baie konflik. Want iemand wat onder erge spanning leef en uh onder ehm um, onder on, onder 'n klomp druk is, vind dit moeilik om normale verhoudings met sy geliefdes te hê, selfs met homself te hê, want hy's geïrriteerd en kwaad en ongelukkig die hele tyd. En hoe kan jy as jy geïrriteerd en ongelukkig en kwaad is eintlik 'n 'n gemaklike en 'n rustige verhouding met jou kinders hê, hoe kan jy 'n pa of 'n ma rustig gemaak vir jou kinder wees want want jy ervaar al hierdie druk van buite af van van mense wat eintlik jou belange glad nie op die hart dra nie. Um so 'n swak en 'n bose regering wat in opstand is teen God is baie sleg vir ons as mense en vir ons gemoed. Um, en vir ons vermoëns en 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 vir ons ehm um, die uitkyk op ons toekoms vir, vir vir ons positiwiteit vir vir die moed en krag wat ons het om die lewe aan te pak. So dit maak jou eintlik depressief en dit maak jou eintlik moeg. Nou hierdie situasie is eintlik al baie lank raak gesien. 3000 jaar terug het Samuel hierdie situasie baie goed raak gesien. Want die volk was 'n teokrasie. God het hulle beheer. Ehm um, deur sy profeet Samuel. Maar ehm um, toe kom die volk en sê maar hulle wil ook 'n koning hê. En toe sê Samuel vir hulle, dis goed. Ehm um, julle kan 'n koning kry, maar luister wat moet julle gaan gebeur as julle 'n koning het? Hierdie koning gaan absoluut besit neem van julle. Hy gaan julle julle kinders en julle dogters gebruik om vir hom te werk. Hy gaan belasting van julle vra. Hy gaan basies alles uit julle uithaal. Hy gaan ook julle grond vat, julle beste grond en dit vir sy amptenare gee. So 3000 jaar terug het 'n wyse man al hierdie probleem van die regering, die bonnere regering eintlik raak gesien hoe hy sy um, mense uitbuit. Want ehm um, regeringsamptenare dink nie aan hulle self en hulle eie voordele en hulle eie rykdom. So Samuel het baie lank terug, het hy dit al raak gesien in die Psalmdigter sien dit ook baie duidelik raak. Maar wat ons psalm doen, ons psalm gaan verder en ons psalm wil eintlik presies wys hoe nietig en uh, hierdie mense is in en, en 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 hoe nutteloos hulle eintlik is in in Hebreë prèntjie want ehm um, en die en die hele woord wat hier gebruik word is die Here lag vir hulle hy spot eintlik met hulle. Dis dis so goed soos die muggie wat vir die arend wil vertel wat hy moet doen of die muggie wat dink hy sal hy gaan hy sal die arend kan beheer. En dis eintlik maar presies wat hier gebeur. Dis die miskorreltjie op die grond wat dink hy's iets. Ehm um, dit is die basies maar jou jou regering, jou regeringsmens wat dink hy's belangrik en dink hy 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 hy, hy mag of hy't staates of hy't geheld of of wat ook al hy het. Um is eintlik maar net 'n miskorreltjie op die vloer. Hy's soos 'n muggie wat in die arend probeer veg. Hy's eintlik maar 'n kopspel pintjie in die heelal. Hy is niks werd nie. Um hy's absoluut niks werd nie. Um God is in beheer. En ons Tweede gedeelte van die Psalms is eintlik maar 'n kroningspsalm. So dis 'n psalm wat gebruik word in Egipte en in Assirië wat gebruik is. En dis maar waarvan ons psalm digter dit kry. Dis van hierdie kronings ehm um, uh uh seremonie uh, wat gesê word maar jy sal volkere hê en jy sal hulle verslaan en al die mooi goed en en in en, en, in natuurlik in Egipte weet ons die koning was die seun van God. So, maar dis so mooi hoe hy hierdie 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 uh seremonieele woorde gebruik om eintlik Jesus Christus te beskryf. Want in Hebreërs is dit baie duidelik, Hebreërs 1 en Hebreërs 5 vers 5, hoe dat die skrywer van Hebreërs sê he, maar hier word eintlik van Jesus Christus gepraat. Jesus Christus is eintlik die groot ware koning van die heelal. Hy beheer alles. Ehm um, God beheer alles. Hy's eintlik ons ware koning. So om tyd te spandeer aan jou aardse leiers is eintlik maar nutteloos is 'n mors van tyd. Die Here sê lag vir hulle. Met ander woorde, onttrek jou van hulle. Moenie eers oor hulle praat nie, moenie eers oor hulle dreneer nie, moenie eers oor hulle dink nie. Moenie laat hulle ehm um, laat hulle 'n uh, tyd in jou kop kry nie. Moenie laat hulle plek in jou kop kry nie. Moenie laat hulle plek in jou denke kry nie. Doen wat hulle sê want hulle is ongelukkig die die wetmakers van die omgewing. Maam moenie sê wat hulle doen nie. Verstaan jy wat ek bedoel? Ek sê moenie oor hulle praat nie want dit is nie die moeite werd nie. Dit is um nie die moeite werd om jou kop te breek, om jou gesin te vernietig om jouself te vernietig oor miggies of 'n miskorreltjies wat eintlik niks werd is nie. Wat oënskynlik lyk of hulle jou lewe versier, maar um wat eintlik maar wat eintlik maar lagwekkend is. So, ehm um, wat ons psalmdigter baie leiilik sê, is jou plaas, jou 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 aardse regteers is niks werd nie. Ehm um, moenie tyd aan hulle spandeer moe nie. Moenie tyd mors op hulle nie. Moenie vir hulle breintyd gee nie. Moenie vir hulle dinktyd gee nie. Ehm um, moenie vir hulle ligtyd gee nie. Ehm um, want dit dit is doordoen net 'n mors van tyd. Gee eerder jou ligtyd aan die Here, gee jou breintyd en jou denktyd aan Jesus, aan die Here. Spandeer jou tyd aan die Here. Interessante ding wat Samuel vir die volk sê, wat die Here vir Samuel sê toe Samuel toe hulle nou 'n koning wou gehad het. Toe sê die Here vir Samuel: "Samuel, hulle het jou nie verwerp nie, hulle het my verwerp." As ons te veel tyd spandeer aan die regerders van ons dag, die miggies wat dink hulle is iets werd, dan verwerp ons eintlik vir God. As ons as ons as ons te veel gewig gee aan aan ons aardse leiers net maar kriminele is. Beteken dit beteken dat ons gee geen gewig aan God nie wat eintlik die leier, eintlik die heerser van alles is. So dis baie belangrik vir julle dat, dat ons moet besef dat die ware koning, die ware leier is Jesus Christus. Hy is in beheer van die heelal. En ehm um, die oomblik wanneer ons nie vir Jesus erken nie en nie genoeg, nie genoeg tyd aan Jesus Christus spandeer nie. Dan is dit amper so goed ons verwerp hom as die koning, as die ware koning, want ons spandeer te veel tyd op 'n negatiewe of watse so manier ook al aan ons aardse leiers. Die Here spot met hulle en die Here lag eintlik vir hulle. En eh uh, dis nie nodig dat ons soveel tyd aan hulle spandeer nie. Dan kom ons by die laaste gedeeltetjie van ons Psalm wat eintlik nou baie duidelik sê vir die konings 'n waarskuwing aan hulle rig aan hierdie miggies en en miskorreltjies. Om te sê luister julle moet die Here volg want as hulle dit nie doen nie kan daar dalk verskriklike dinge met julle gebeur. Ehm um, van die oordeel van God gaan gaan oor julle kom. Dis iets wat ons nie moet vergeet nie vriende dat ehm um, iemand wat aangestel is om jou te versorg maar dit nie doen nie. Ehm um, dit is 'n baie groot oortreding en die oë van die Here. So die Here gee eintlik maar vir die leiers 'n kans, 'n geleentheid om tot bekering te kom, om hulle lewens te verander. Maar intussen, wat bly ons vir ons oor as Jesus se kinders? Wie Jesus se kinders is daar 'n ander gemeenskap. Ehm um, daar's ander burgers, burgers van God se koninkryk en ons moet bymekaar staan. Ons is saamgebind in Jesus. Jesus is ons koning, hy is ons Here, ons lewe as dit ware in 'n ander koninkryk binne in die aardse koninkryk, maar ons koninkryk is waar ons wil wees. Dis waar ons ons tyd spandeer. Dit is so belangrik dat Christene in hierdie tyd saam staan vir mekaar, daar is mekaar ondersteun, nie mekaar afkraak, afbreek of kritiseer nie. Dis 'n leikse wat wat ons nie kan hê nie. Um Ons behoort aan Jesus. Jesus is ons koning, ons eerste minister, ons president. Ons ehm um, bevelshoof. Hy's alles vir ons. Ons is sy kinders, ons is 'n nuwe volk van God in hierdie wêreld. En niemand gaan na ons kyk nie. Niemand. Nie. Die wêreld gaan nie na ons kyk nie. Inteendeel, die wêreld gaan ons probeer vernietig. Al wat ons doen doen is ons kandeer Jesus se genade deur die Heilige Gees mekaar bou. As jy in 'n land waar jou regering niks vir jou voel nie, moet jy kyk na jou medemens, na jou mede-Christus, na jou mede-medegeloofsgenoot. Waar hy, kyk vir hom. Dra hom, hou hom styf vas. Bou 'n gemeenskap wat so sterk is dat 'n um, mens alles sal oorkom. Die die, die goddelose regering wil jou breek, hy wil jou knak dat jy totaal net wel nutteloos is eintlik. En ehm um, man net uh, afhanklik sou wees van die regering. Hy wil jou knak geheel en al. Maar 'n Christen sal nooit geknak word nie as ons as Christene saam staan in in Jesus se gemeenskap, Jesus se gesin kan niks ons knak nie. So vriende, in ander woorde, ons sit in 'n wêreld waar nie almal nie, maar baie mense beheer word deur goddelose regerings so wat in opstand is teen God. Wat kan ons doen? Ons onttrek ons van daai regerings. Dies God lag vir hulle want hulle is niks nie, hulle is muggeste. Ons gaan nie tyd spandeer aan hulle nie. Ons gaan nie denktyd spandeer nie. Ons gaan nie um ligtyd aan hulle spandeer nie. Ons gaan nie eers praattyd aan hulle spandeer nie. Ons spandeer ons tyd aan die Here Jesus Christus want dit is waar ons hulp vandaan kom. Dit is waar ons hoop vandaan kom want hy het alles in beheer. As ons te veel tyd spandeer aan ons aardse leiers, dan verwerp ons God. Salig is die wat afhanklik van die Here is en wat daar hulle hulp gaan soek. Amen. Kom ons dankie, ons Vader. Ons sit in hierdie wêreld met 'n regerings wat nie omgee nie. En en uh, dit maak ons hart seer, dit maak ons gespanne, dit maak die liefde vir ons moeilik, Here. Maar leer ons om by hulle verby te kyk want hulle is niks se hart nie. Leer ons om nie tyd te spandeer aan hulle nie, maar hê en leen aan U want van U kom ons hulp en ons hoop. Aan U, Here, kom die eer toe tot in alle ewigheid. Amen.